Ja, daar is goeie studies om te wijzen dat wanneer jy diere in Namibië skuif, vooral carnivore, van die centrale dele bijvoorbeeld naar die ooste of vice versa, dat die parasitologie verskil en dat daar siektes is wat verskil. So is vooral belangrijk in leeuws, is iets soos FIV, so hulle word getoets daarvoor om zeker te maken. Hulle het dit nie iewers opgetel nie, want onthou hierdie leeuws kom daar die Torah bewaringsgebied uit, ons het geen geschiedenis van hulle nie. Ons weet nie waarmee hulle in contact was nie, so ons moet hulle deurkyk vir dit, voordat ons hulle skuif. Die leeuws is nog, is 5 leeuws wat op Tembila is. Daar is 'n groep van 3 en 'n groep van 2 en hulle is nou in die tydelike bouma en hulle gaan in die tydelike bouma bly tot die draad in die, om die hele reservaat klaar is en dan gaan hulle eers vrygelaat word. Maar na dit, dan gaan ons ook moet so bietjie moet oppas want dis 2 verskillende groepe leeuws. Die plan is dat hulle nou by mekaar, langs mekaar is en dat hulle mekaar leer ken en dat hierdie vreemdheid voorbij gaan en dat as hulle uitgaan, dat hulle wel by mekaar gaan bly vir oorlewing, want die tweekies van hulle is nog baie jonk, so as we graag hierdie ander groter leeuws moet na hulle kyk. Die grootste uitdaging is natuurlijk om seker te maak, hulle raak nie mense gewoond nie. So hulle word elke 6de dag een heel karkas gevoer, en die rede hoekom ons een heel karkas voer is, dat hulle spiere, soos hulle masseterspiere, sterk bly, en wanneer hulle vrygelaat word, dat hulle nog steeds kan jag. So, daar kom ook geen mense by hulle nie, word deur kameras gemoniteer. So dit is nogal 'n proses om seker te maak hulle word nie mens gewoond nie. Earplugs. Earplugs, yes, please do not forget the earplugs in both ears. So ons, die leeuws wat ons geskuif het Tembila toe, is 3 leeuws wat in, soos Marlies gesê het, in September 2019 gekom het, wat die ministerie hier afgelaai het. En hulle kom van die Torah omgewing af. Maar ons het voor dit in September 2018 leeuws gekry uit die Brandberg omgewing. En wat baie keer gebeur is, mense vat toeriste uit om hierdie leeuws te sien daar in die noordweste van die land, en die leeuws raak gewoond aan mense. So dan veroorsaak hulle baie makkeliker konflik, want al het jy vroeë waarskuwingssisteme en al bou jy krale, sodra daai leeuws hulle vrees vir mense verloor het, veroorsaak hulle konflik, want dan kom hulle naby mense en hulle vang bokke en hulle vang beeste en goed. En dan is daar maar net 2 opsies vir daai leeuws. Hulle word geskiet en van kant gemaak, of hulle word geskuif na 'n plek toe waar hulle nog steeds vry is, waar hulle vir hulle self kan vang, maar waar hulle nie uit die reservaat kan kom waar hulle weer konflik veroorsaak nie. So die 3 groepe leeuws wat ons het, is allemaal uit die area en allemaal maar dieselfde story. Behalwe die laaste groep wat Marlies en die veeartse gaan haal het, was jong leeuws uit die Anabeb bewaringsgebied, wat as welpies die maas geskiet, ook in 'n konflik situasie, en as jong welpies Tembila toe gegaan het, sy het hulle Tembila toe geneem. That's the story of the desert lions, jy weet. Mense maak hulle gewoon deur toeriste uit te vat, hulle veroorsaak konflik, en dan is daar net een van 2 paaie.